Speeltoneel is 'n opwindende nuwe konsep waardeur aspirant-akteurs en aktrises van alle ouderdomsgroepe die kans kry om hulle deurbraak te maak deur in 'n kortfilm op Via te verskyn. Audisies is landwyd gehou en die suksesvolle kandidate skuur skouers met van Suid-Afrika se bekendste akteurs en aktrises. Jy het geen vorige ondervinding nodig nie, net rou talent. En die geleentheid is vir dansers, sangers en akteurs. Kraakvars oorspronklike draaiboeke dra by tot die opwinding van speeltoneel. Storieboekskrywer Johan sien liefde vanuit 'n totaal ander perspektief. Jammer ek's laat. Ek het te lank vir my gewag hier. Nee, glad nie. Maar ek sien jy darm 'n koffietjie gekry. Ja, dankie. Sal ons sommer begin? Is jy seker? Ek dink so. Sê maar, goed dan. Ek wonder hoe dit moet voel om iemand se gunsteling persoon te wees. O ja, soos hulle in movies sê. You are my world. Wat bedoel julle? Soos, hoe voel dit om verlief te wees? Regtig, verlief? Ja, hoe moet dit voel om iemand se alles te wees? Is ons nie te jonk vir die talk nie? Ja nee, heeltemal te jonk. Seker gross. Ek dink nie so nie. Ek ookie. Liefde het nie 'n ouderdom nie, hoor? Soos in die movies, so verlief. Ja, soos in die movies. Met happy endings and fireworks. Nog steeds, dis vir groot mense. Ja, baie ouer as ons. Ag, is nie man. My sussie het 'n boyfriend, hulle is baie verlief. Jy moet notas maak. Jou sussie het elke maand 'n nuwe boyfriend, want sy is ook nog te jonk vir die goed. My ma sê ware liefde bestaan nie. Te doen, maar weer eens, hierdie conversation is oor ons koppe. Ons is nog steeds te jonk vir die talk. Ek dink ook dis gross, jeug. My ma trek my velle af as sy my so hoor praat. Cecil, ek sien saam met Cindy. Ek dink dit moet wonderlik wees. Hoekom dink julle so? Hulle is seuns en seuns is juggie en vuil en juggie. Sies al jy nou gril ek ook skoon. Hulle is nie net juggie en vuil nie. Hulle kom ook elke gedoen. Dis waar, hulle kan vir jou blomme en sweets koop. En as jy nie nou wil oefen en leer nie, hoe gaan jy weet as jy groot is? Ons moet nou al oefen hoe liefde werk. En as mens groter is en hy geld het, kry jy diamante en juwele en mooi skoene. Maar hy sal seker stink. Hy bly seun, net groter, dis al. En hy sal my nooit verstaan nie. Vrouens is slimmer as mans en sal altyd wees. Of althans, dis wat my ma sê. Ja, is seker waar. Seuns is eintlik gross en vuil en dom. Sien julle tweede wyse, dan praat ons oor enigiets anders. Asseblief. Ek stem. Liefde is liefde, julle. Whatever, tweede pouse praat ons netbal. Ja, asseblief tog. Hierdie was net verkeerd. Ag, whatever. Ek het dit gelike. Ek ook. Ek wil nou 'n boyfriend hê. Hey. Wat doen jy die naweek? Gaan seker net game speel. Wil jy kom? Sal my ma vra. Kyk hoe kyk daai girls vir ons. Ja, hulle is disgusting. Nee man, dis lekker. Beteken hulle like ons. Nee, dankie. Ek speel maar net my games. My pa sê vrouens is moeilikheid. My pa sê dieselfde ding. Het jy games by die huis? Yes, ek het. Sal my nuwe Call of Duty bring. As my ma sê ek mag kom. Cool, dis great. So raai met wie het ek nou net gepraat? Oeh, wie? Was dit Quentin? Moenie simpel wees nie, Clara. Ons almal weet Sonja hou van hom. Nee, ek doen nie. Hou op lieg man, is so duidelik soos daglig dat jy versop is op hom. Anyways, back to my story. Ek het met Jakke gepraat. Jy speel seker reg, Nee, hoekom? want hy het 'n meisie. Nee, hy het nie. Ja, Clara is reg. Hy en Michelle gaan uit. Jep, en nog eens vir rukkie. Ek kan nie glo jy het nie geweet nie. Michelle, Ja, maar sy is nie eens so mooi soos jy nie. Of so slim soos jy nie. En jy's baie beter in sport. En kultuur. Jou redenaars is altyd die beste. ek gee op. Ek gaan nooit hierdie boyfriend kry nie. Moenie worry nie. Jy sal nog eendag jou pot se deksel kry. Daar's nog baie tyd. Hy verdien jou nie. Glad nie. Jy kan soveel beter doen. Ja, soos Soos? Soos Jan Hendrik. O ja, hy is baie oulik. het hy nie ook 'n meisie nie? O ja, die hoofmeisie om presies te wees. Ja, jammer. Dis oukei. Okay. Jy sal eendag iemand kry. Ons sal almal eendag iemand kry op die regte tyd. Ek is nie lus vir hierdie wiskunde nie. Ek ook nie. Ek het nie geleer nie. Ek ook nie. Jy gaan my laat maak vir wiskunde. Okay, maar lees net die briefie. Waaroor sal julle twee nou weer so? Sean wil tydelik hê ek moet wiskunde plek en jy weet alreeds ek sukkel met Okay, hierdie maar hoe langer jy kla, hoe langer gaan hierdie vat. Fyn. Dankie. Wat sê dit? Sean het vir Julia op 'n date gevra. Julia het ja gesê. Ag, nou wat's haar probleem? Wat bedoel jy wat's haar probleem simpel? Kaiten like jou en al vir 'n lang ruk ook. Nee, sy doen nie. Ja, en ek weet jy like haar ook. So gaan praat met haar en vergeet van Julia. Kom, ek sal vir julle twee kyk wie. Gaan nou net. Ek moet met jou praat. Ek is bly vir jou, Sean. Wat bedoel jy? Ek is bly dat Julia ja gesê het. Dis al 'n hele ruk wat jy van haar hou. Caitlin, jy verstaan nie. Ek hou nie eintlik van Julia nie. Ek hou van jou. Wat? Regtig? Ja, regtig. Jy sê dit net om my beter te laat voel. Nou vir wat sou ek dit wil doen? Caitlin, ek hou al van jou vandat ons 9 is. Jy en jou ma het langs ons ingetrek en jy was nie in die skool sonder enige pelle. Caitlin, jy is my gunsteling persoon. En jy myne. Kom julle twee lovebirds. Ons moet by die klas kom. Ons het 'n toets wat wag. Nou kom ons gaan skryf daai wiskunde toets. Ja, lekker. Jy moet speel. Hoi. Hoi. Julle is my gunsteling mense op aarde, weet julle? Ek is so lief vir julle. Ons weet. Ek het julle ook lief, maar wat is met al hierdie dramatics? Dis ons laaste jaar saambaan. Maar dis nou eers die eerste dag van skool. Ja, dis nie die einde nie. Dis nog 'n hele jaar voor ons. Ek sal julle soos in nooit vergeet nie. Hou nou op, jy gaan my laat huil. Ons het beloof om altyd vriende te bly, okay? Ek sal dit nie maak sonder julle nie. Meisies, kalmeer. Ons het nog die hele jaar voor ons. Julle is nou regte drama queens. Daai is so waar, ons het nog 'n hele jaar voor ons. Net so. Let's make it count. Kom ons hoop die jaar vat vir ewig. Ek hoop hierdie jaar eindig nooit nie. Dis so crazy. Ek kon nie wag om klaar skool te maak nie en nou wil ek nie dit moet eindig nie. O ja, julle, ek soek 'n boyfriend. Nadat hulle 'n film van jou boek maak, wat beteken dit vir jou as skrywer? Ek bedoel dis een lang love story oor klomp verskillende tipe liefdes. Ja, die boek is baie naby aan my hart. Ek het die boek begin skryf toe my vrou begin siek word het. Ek het toe na haar dood op 'n stadium besluit om alles weg te gooi en oor te begin. En alhoewel ek oor skryf oor baie verskillende tipes liefde, bly dit ons storie. Dit bly ietsie van haar wat ek nog het. So, dit is dit. Net so is alles klaar. Kan dit nie glo nie. Die eksamens, die matriekafskeid, alles. Ek het so gehoop dit gaan stadiger verbygaan. Ek ook. Ek kan nie glo ons is klaar met skool nie. Soos in klaar. Geen skooldae, geen sport, niks meer. Dit maak my so bang. Hoekom? Ek wil julle net nie verloor nie, dis al. Ek stem, ek is regtig lief vir julle twee. Girls, kalmeer. 'n Vriendskap soos ons in kry mens min. Ons sal altyd in mekaar se lewens wees. My ma sê mens vergeet eers van jou skoolpelle as jy eers 'n volwasse is. Dis waar, maar nie in ons geval nie. Dis so weird. Jy kan 'n ander persoon lief hê op so baie verskillende maniere. Maar ek is seker die beste manier is die manier. Dis ons liefde vir mekaar. Liefde vir ware vriende. Maar onthou julle, hierdie is nie die einde nie. Ons lewens begin nou eers. Dis reg. Die is net die begin. Glas half vol, né? Nee? En daar's geen manier dat julle so vinnig van my ontslaag gaan raak nie. Nooit. Julle is my anker girls. My eie girl power. Ja, jy's lekker laf, nê. Ons moet net nooit kontak verloor nie. Nee, en ons moet bly by ons weeklikse FaceTimes. Ja, incheck. En sodat ek weet julle is okay. Al is julle ver weg. Nou waar het jy en jou vrou ontmoet, as ek mag vra? Mag vra. Ek dink ons was 9. 9, ja. Hulle het langs ons ingetrek. Selfde laerskool, selfde hoërskool. Op laerskool was ons nog gekuis geweest, wat ook al dit beteken. En op hoërskool het ons besluit maar om pelle te bly, die bondel te vry. En op universiteit of na universiteit kon ek dit nou nie meer langer uithou nie. Toe vra ek hom met my te trou. Vasgeglo, sy is die een vir my. Wel, julle is baie bevoorreg. Nie almal is in daai posisie nie. Ja, ek is, was baie bevoorreg. Verskoon my. Waarheen vat jy my? Sst, jy gaan obvious maak. Ek het iets op my hart wat ek graag met jou wil deel. Nou, terwyl ons biologie het. Soos ek weer opgelet het, nie? Hoe weet jy ek is nie besig met werk nie? Want jy het heeltyd na my gestaar. Nee, ek het nie. Want ek het heeltyd na jou gestaar. Jan Rey, jy weet ek wil regtig goed doen in biologie. Ek wil net regtig iets vir jou vertel. Kan jy nie wag tot na skool nie? Ek like jou. Wat? Is jy ernstig? Like. Ek hou van jou ook. Bietjie gestres oor daai een. Wat doen jy nou? Ek merk ons spot hier in die boom. Dit is my belofte dat jou hart vir altyd myne sal wees. En as hulle die boom afkap? Jy verstaan nie. Ek beloof dat jy my vir altyd sal wees. My droom, my lewe. Binne. Hoi, ekskuus ek pla. Hoi, Eva, jy pla nie? Dankie. Ek wou eintlik net vanmôre vir jou saam met die ander onnies uitgaan vanaand. Ek weet nie, en jy? Wel, ek het gesê ja, maar nou begin ek twyfel. Hoekom? Ag, dit was net 'n baie lang week van toetsemerk van kinders wat duidelik nie gedink het om te leer vir dit nie. Jy kan dit weer sê. So, as jy nou nie vanaand saam met die ander onnies uitgaan nie, wat is jou planne? Seker net huis toe gaan, pizza bestel en nog toetsemerk. En jy? Eerlik, maar dieselfde. Behalwe pizza en ek gedink pasta. Nog steeds Italian. Jy's reg. Wel, as ons plan dieselfde is, kan ons dit saam doen. Wat dink jy? Was net 'n idee, los maar. Sterkte met die merkwerk. Nee, wag. Ekskuus, dit was nie 'n slegte idee nie. Ek was net bietjie onkant gevang. Goed, ek sal gou my merkwerk in my klas gaan haal. Ek is nou weer terug. Ek bel so lank vir Italian. Wat se pizza soek jy? Pepperoni en chili. Oh, spicy. Ek het my dansklas se sleutels vergeet. Waar is die môre en onthou om jou ma te vra oor die naweek. Yes, ek sal gaan lekker wees. Simpel meisie. Hi Anneke, is jy okay? Jy lyk goed beneuk. Ja, ek is okay, dankie. Los my, ek moet by die huis kom. Daai girl ken ook net huiswerk. Dis weird dat sy met daai ander groep sit, Pauses. Wat sê jy oor ons vriendin? Nee, niks nie. Ook maar lekker bang, nee. Ons is nie bang nie. Ons het net gepraat oor ons games wat ons die naweek wil Ag nee man. Plaas konflik julle saam met my en Leanne Saterdag. Regtig julle, soos hulle julle nie jag nie, jag julle hulle maar. Ag, dis net 'n movie, Anneke. Ag, ja, duh. Klink lekker, Kyle. Nee, dankie. Dit nou so geldmors. Ek wag tot dit op TV kom. As jy wil gaan, is dit oké. Leen net jou Call of Duty vir my. Nee, dude, dis fine. Ek kom eers na jou toe. Ag, julle los. Hier is my pa. Sien jou môre. Cheers, sien môre. Bye girls, lekker movie kyk. Ek dink ek is verlief op Quentin julle. Wat? Julle date nou eers vir 'n week, hoor? Ja, ek dink nie jy sal lief vir hom nie. Wanneer jy weet, weet jy. Jy weet jy is soos 12 reg. Wat weet jy van liefde af? Maak ouderdom regtig saak as dit kom by true love? Ek verstaan waar Rolandi vandaan kom. Elke mens neem liefde op sy eie manier waar en kan verander. Net so. En ek neem liefde waar so wat Quentin my behandel en drukkies gee elke dag na skool, het gee my butterflies in my maag. Hy het Michelle met jou verneek. Hoe weet jy nie dat hy dieselfde met jou gaan doen nie? Clara het 'n punt, Piet, by dit. Hy sal nie. Julle ken hom nie soos wat ek hom ken nie. Hy weet nog nie eens wie hy is nie. Hoe weet jy wie hy is? Ons is nog in die laerskool. Okay. Julle is seker reg. Ek is seker nog nie lief vir hom nie, maar ek hou so baie van hom. Dit klink beter. Ons is bly vir jou. Baie bly. Maar wat? Maar ons is so lief vir jou. Ons wil net nie jy moet seer kry nie. Ek sal daai ouetjie swaar klap as hy jou hart breek. Ek sal Clara help. Dankie julle, maar julle stres verniet. Ai, breek eerder sy hart vir jou joune breek. Eerste liefde is so mooi. Ai Clara, jy is so hopeless romantic, weet jy dit? Ja, sy is nie soos ek wat nie nou 'n ou wil hê nie. Jo, en jy het nie eens tyd nie. Jy's te besig met jou sport en huiswerk. Top 10 is baie belangrik vir my. En jou ma? Haar ma is net trots. Ai Clara, kan jy nooit iets negatiefs dink of sê? Dis nie my skuld ek sien alles in 'n positief manier nie. Dis 'n goeie ding. Ja, moet nooit verander nie. Sjoe, maar jy is pragtig, weet jy dit? Dankie. Ek is lief vir jou, weet jy dit? Ag, julle twee maak my siek. Shut up. Ons is adorable. As jy so sê. Ons sê dit nie net nie, ons weet dit. Ek haat dit om die derde wiel te wees, julle. So kry vir jou 'n kerel. Jy speel seker. Hoekom stel ek oor so iets speel? Ja, Chantel, hoekom? Julle maar laat dit so maklik klink om net 'n ou te kry. Maar dit is maar so maklik vir girls om net 'n kerel te kry, is dit nie? Nee. Dis nie so maklik om net na 'n ou toe te stap en te sê, "How's it? Wil jy my date nie?" Alright, kalmeer so 'n bietjie, julle hoef nou nie te skree nie. Jammer, ek wou nie skree nie. Ek wil net hê alle single derde wiel girls my kan hoor. Dis bietjie baie entoesiasties, dink jy nie? Ja, entoesiasties. Maar regtig, dis nie maklik nie. Net mense in verhoudings dink is maklik. Ons sê nie dis maklik nie. Ek meen, kyk vir my. Dit het my 6 jaar gevat om vir Sean te sê ek hou van hom. So ek weet, dis nie maklik nie. Ja, maar onthou, ek moes julle twee gehelp het. So, en Sean het eers gesê hy like jou. Ek meen dis waar, maar ek weet Dion is mal oor jou. Wat? Julle moet ophou so in sing skree, is scary. Wat bedoel jy Dion hou van my? Presies wat ek sê, die ou like jou woes. Hoekom het jy nie ons gesê Okay, nie? chill. Ek dog julle weet al klaar. Dink jy as ek dit geweet het, sou ek hier sit en mope? Ek sweer. Mans is clueless. Ja, maar jy bly lief vir my. Ja. Ag, gaan praat met Dion en sê ek wil dieselfde. Toe. Help 'n girl, soos ek julle twee gehelp het. Toe man. Jy's laat. Ekskuus, ek was besig. Hoe was jou dag? Kan ons nie dit doen nie asseblief? Nie vandag nie. Wat doen jy? Dieselfde ding wat ons nou vir jare doen. Maak asof niks fout is nie. Sien. Daar gaan jy alweer. Wat? Wat het ek nou alweer gedoen? Jy pretend. Jy dink as ons nie oor ons issues gaan praat nie, dat dit net vanself gaan weggaan. Dit gaan nie, Liam. Dit gaan nie net weggaan nie. Gaan seker in ons huwelik bly vir altyd. Jy moet dit nie sê nie. En weet jy wat is die ergste? Stop. Ek sal jou nooit kan los nie. Ek sal eerder ongelukkig wees saam met jou as gelukkig alleen. Ek kan nie sonder jou lewe nie en jy weet dit. Ons is net 'n love story wat niemand oor praat nie. 'n Love story wat niemand wil leef nie. Ek is moeg. Ek is so oneindig moeg. Ons sal hier deurkom. Almal gaan deur moeilike tye. Ek weet nie of ek sterk genoeg is nie. As ek in die gange loop, almal staar en skinder oor ons, oor jou. Dit was my seun ook. Dit is my skuld dat hy verdrink het. Dink jy nie dis genoeg dat ek elke dag met daai pyn en lyding moet saamleef nie? Liam, Eywa, asseblief, moenie my los nie. Ek kan hierdie regmaak. Ek kan nie jou ook verloor nie. Daar's 'n storie in elke oomblik wat jy uit jou maag uit lag. Oomblik waar die tyd stil staan en die lente om jou blom. Soos jy instap met jou drome wat die dag breek bring. Jy vra duisend vrae oor nog die liedjies wat jy sing. As jy maar net kan weet dat jy altyd in my hart sal bly. Altyd hier binne my. As jy maar net kan weet, ek sal die maan vir jou gaan vang en die sterre.